Welkom in die Swartland. Daar was bewondering, daar was cowboy boots, daar was bulle en daar was beserings. Op Saterdag 1 Oktober het die Wes-Kaap sy eerste amptelike bulrodeo gesien op die skougrond buite Malmesbury. Meer as 400 mense het saamgedrom om die Sandkraal, waar 10 manlike en 2 vroulike ruiters elk sou poog om vir 8 sekondes op die rug van 'n bul te bly. As 'n mens die wet nakom en jy maak nie 'n dier seer nie, kan jy enigiets met hom doen. Daar's nie net ruiters wat atlete is nie, die diere is ook atlete, ons moet hulle beskou as atlete. En party veeartse is gekant daarteen, party nie. So dis maar hoe jy dink daaroor of hoe jy daaroor. As jy nie dit hou nie, moenie hiernatoe kom nie. Ons staan teen rodeos en ons sal wel die rodeo monitor en ons hoop regtig dat daar geen diere beseer sal word gedurende die rodeo nie. Dit is onnodig om op 'n bul se rug te klim en te kyk hoe lank jy op die rug kan bly terwyl jy spurs en backing straps het. Ons het 'n bietjie 'n stryd gehad met die DBV tot gistermiddag toe. Maar dit is nou maar deel van die sportsdae, lyk dit vir my, in die land van ons. Ons mag nou nie eens meer ons stert afsny nie. Laat hulle hier beklei met die manne wat die renosters so uitmoor. Nou sukkel hulle met ons wat 'n bietjie ontspanning wil hê op agtermiddag. Hoor. Nommer 20, Hector Bekes van Donkerhoek. Maar wat sê die ruiter self van hierdie sport wat al as die gevaarlikste ter wêreld beskryf is? Ja, ek is Hekkie Bekes. Ek ry amper 'n jaar. Ek ry meestal aan Gauteng. Ons het nou al seker so 8 rodeos 'n jaar gehad. Ek het seker al so 16 bulle gery. Dit is nou 'n gunsteling rodeo bal lyk. Dis 'n mooi gooniebal, lekker stewige bal. Kort en kragtig, stewige beentjies. Hoe moeilik is dit om 8 sekondes op te bly? Dit klink so kort. Verskriklik moeilik. Ja, dit is ongelooflik. Dit is baie moeilik. Dit is ek sou sê dis tegniek. 80% tegniek en dan 'n bietjie krag. Jy moet 'n bietjie krag in die arms hê om op te bly. En ja, dis basies soos 'n fear factor. Ek het agtergekom die eerste paar kere wat ek gery het ek sommer baie maklik my balans verloor want jy is bang en jy weet nie wat te doen nie. Hoe meer jy op jou gemak is, hoe meer kan jy net die ritme van die wild te probeer volg en dan oeps, op sy ankel. Dis nie so gevaarlik. Die gevaarlikste van alles is maar as jy bul op jou trap. Dis die einde gedeelte. Het jy bil al op jou getrap? Ja, op die voet, op die been. Hy moet net op die bors trap nie. Dis nie waar jy wil hê hy moet trap. Kan ons asseblief lid van die paramedics kry om in die arena om ons te kom help? Hoewel Hekkie 'n nare hou teen die oogbank gekry het en 5 steke moes kry, was hy terug vir die tweede rybeurt later daardie middag. Ja, 5. Met die blote oog is dit moeilik om te sien presies wat als gebeur tydens 'n rodeo rit. Maar stadige aksie wys mens beter. Die geïrriteerde gimnastiek van die bul, die ruiter se aanvoeling en vasbyt vermoë. Maar steeds wil mens weet, hoe voel dit op die rug van 'n benoude bul? Hierdie cowboy met die swart Stetson is Niels van der Westhuizen van Kaapstad. En hy was gaaf genoeg om Landbou Weekblad se kamera op sy kop vas te bind vir een van sy ritte.
Hier is 'n seun van 10 jaar oud. Hy gaan vir ons bietjie colours ry. En dan is hier ook 'n ou van 52, my neefie. Hy het in die 80er jare gery en hy het hartprobleme, maar dis in sy bloed. Born to be a cowboy. Maak wat!